Welkom terug. Ons is selfs vanoggend met die regisseur Jaco Bouwer en akteur Carel Nel oor die gruwelfilm GAIA. Goeiemôre julle. Môre. Goeiemôre van dit. Goed self. Lekker, dankie. Jaco, kom ons begin by jou want ek wil graag hoor. Ons verwys na dit as 'n ekologiese gruwelfilm. Hoekom 'n ekologiese gruwelfilm? Ek dink eerstens gruwelfilms in hierdie tyd is een van ons belangrikste politieke kommentaar en ek dink ek en Tersie Skop skrywer ons het al baie saamgewerk in teater en in TV en Jorie van der Walt kameraman en ons het besluit om ons eie werk of 'n projek te doen en te begin self kyk van wat is die tipe temas wat daar buite is. Dit is altyd goed om met 'n so ek sê tipe van restrictions te werk vir as mens op nie groot begrotingswerk nie. En ons het saam op 'n reeks gewerk spreeus wat 'n tipe van 'n supernatural element het en toe het ons besluit om iets soos Gaia aan te pak. Ons wou die horror genre aanpak soos ek gesê het in terme van politieke kommentaar. Ons het gevoel ons wil natuur as een van die hooflocations doen. En ek dink een van die hooflocations wat dan eintlik een van die hoofkarakters geword het in die film. Ons wou ook met 'n klein cast werk, 'n tipe van 'n chamber piece van omtrent 3 of 4 mense. En dan was ons ook natuurlik geïnspireer deur die Bybelse vergelyking van Abraham en Isak. Abraham wat sy seun Isak opoffer. So dit is maar die beginpunte en dan baie navorsing veral deur Tersius en baie drafts later en gesprekke en daar het ons die begin van Gaia. Jaco, so jy sê hierdie is 'n eerste vir Suid-Afrikaanse filmbedryf van sy soort? Ek sou so sê wat redelik in die mainstream is. Ek moet sê dit het ongelooflik goed gedoen oor see. Meer as 'n jaar terug het ons was dit vrygestel in Amerika en meer as 20 lande in die wêreld. So uiteindelik na 'n jaar kom ek terug na Suid-Afrika toe. So ek is nogal opgewonde daar. Dit is 'n bietjie van 'n left field tema en genre, maar ek dink ek is baie opgewonde dat dit so goed doen en dat dit soveel aanklank vind by mense. En ek dink dit ook seker maar te doen met die tipe van 'n zeitgeist van wat aangaan in die wêreld op die oomblik en klimaatverandering en industrie en tegnologie. So ja, ek dink ons was ek en Tersie van almal was slim en seker vir die temas, maar ons het nie die pandemie verwag nie en ek dink die pandemie het 'n vreemde ding begin gebeur waar fiksie 'n tipe van 'n realiteit word en ek dink dit trigger mense en laat mense dink oor ons bestaan op aarde. Absoluut. Jaco, kom ons praat gou oor die pandemie want julle het die verfilming begin en toe moes julle stop as gevolg van die pandemie en kon eers later weer aangaan. Hoe het dit beïnvloed? Ja, dit is nogal devastating. Ons was net oor 'n week in verfilming in 600 km weg in die Tsitsikamma-woud. En toe word daai eerste lockdown aangekondig. En ons is almal daar weg na ons geliefdes toe, nie geweet of ons ooit weer sal terugkom nie. Ons het klomp van ons locations verloor, maar 4 maande later is ons kon ons actually teruggaan. Ons moes nuwe locations kry. En ek dink vir my persoonlik wat wel een van die een goed is waar iemand uit die cabin loop, sy loop van binne af na buite toe. Sy uitloop is dit 4 maande later en as hy weer terugloop is dit weer 4 maande vroeër. So net om daai kontinuïteit te gehou het van 'n 4 maande breuk tussenin. Maar ek dink tog daar's iets vir my in die ander current of hoe so mense sê die subtext van veral die akteurs. Ek dink ons almal het hierdie nogal 'n sterk emosionele tipe van 'n vorm van despair gehad veral na eerste ruk van die pandemie van ons op aarde en ons lewe en angs. En ek dink al daai goeters het ingevoer in die performances en toe ons terugkom, ek dink nie die performances sou so loaded of so gewik gedra het as dit nie sinema was vir die pandemie nie. So ja, dit was verskriklik, maar ook is daar soveel raakpunte met die film en die temas. So ja. Absoluut. Carel, kom ek vra dan vir jou,
Hoe was dit vir jou as akteur wat jy weet besig was met jou voorbereiding, jy was gereed, jy begin te vervilm en dan daai breek. So kom ek vra daai selfde vraag dan vir jou. Hoe was dit vir jou gewees om daai breek te hê? Het dit enigsins aan jou karakter verander? Kyk, ja, soos wat Jaco sê, dit was devastating geweest vir ons. Ek bedoel, voordat ons begin het, was daar al so 'n bietjie bespiegeling geweest, jy weet, in die koerante en so aan dat die pandemie op pad is, maar niemand het regtig heeltemal geweet wat presies aangaan nie. Ek onthou ons eerste afdag was 'n Sondag geweest en iemand het met die rapport daar aangekom en toe die opskrif op die rapport was pandemie is op pad, jy weet, en ek het nog daai dag met Tersius gaan praat en hom gevra wat gaan ons doen? Wat gaan ons doen? Jy weet, hoe gaan ons hierdie hanteer? En toe sê Tersius, ek weet nie, ek het nie beplan vir 'n pandemie nie. En jy weet, en dit het ek, soos wat Jaco sê, daar het 'n undercurrent van iets in ons almal ingekruip. Jy weet, vir my was dit amper 'n sense of paranoia wat met my gebeur het. Want jy is so onseker van wat gaan gebeur en toe die lockdowns nou aangekondig is en ons allemaal huis toe gegaan het, weet, was daar wesentlike vrees gewees dat ons nie gaan teruggaan, dat ons nie hierdie film gaan klaarmaak nie, dat hierdie projek nie klaar gemaak gaan word nie, weet. En dit was nogal, jy weet, ons allemaal is so lief gewees vir hierdie projek, dat ons dit so graag wou deursien. En ek het 'n groot baard gehad, my hare was lang geweest. Ek moes vir 4 maande dit behou en my vrou het heeltyd vir my gelag want ek weet as ek wyn gedrink het of koffie gedrink het, het dit als my snor vasgesit. Maar jy weet, toe ons teruggaan, jy weet, dit regtig, ek dink dit het ons, ek dink Jaco is totaal en al reg, jy weet, dit het ons tot 'n mate sielkundig geaffekteer in terme van hoe ons jy weet, hoe wat ons gevoel het en wat in ons onderbewussyn aangegaan het. En ek dink dit het ons, soos hy sê, dit is aaklig, maar jy weet, daar was goeie goed wat mens daar uit kon neem. Maar in terme van hoe dit my voorbereiding verander het, dit het nie 'n impak daarop gehad nie. Ja. Ek dink sielkundig het dit toch 'n rol gespeel. So gepraat van sielkundig, Karel, as ek net kyk na hierdie foto's en as ek na die lokprent kyk, hierdie karakter het soveel dimensies aan hom. Dis geestelik, dis emosioneel, dis die fisiese deel daarvan. En ek moet sê, jy en Monique Rockman, wat die rol van Gabby vertolk het, uitstekende werk gedoen. Wat was van die uitdagings van hierdie multidimensionele karakter wat jy moes vertolk? Ja, nee, kyk, Monique is ook fantasties in het en is so lekker om teenoor haar te gespeel het, maar jy weet, dit is so 'n komplekse karakter op die papier geskryf gewees, jy weet, en dit is wat ek eerste wat vir my die lekkerste was van die hele ding is om so 3-dimensionele karakter te sien. Daar is het ongelooflike job met die script gedoen, met die draaiboek. En ek dink vir my die grootste challenge was om sy geloof te identifiseer en om dit geloofwaardig te maak. Want hy het op die einde van die dag sy eie geloof daar in die bos ontwikkel. En jy weet, hy aanbid Gaia. En dit kan baie maklik snaaks wees, of jy weet, dit kan baie maklik ongeloofwaardig wees, en sodra dit gebeur, dan gaan jy die kyker verloor, en die kyker gaan nie inkoop in wat jy doen nie. So ek was toevallig in Vietnam gewees, aan die einde van 2019, op my honeymoon, en daar is 'n groot boeddhisme is groot daar, en ek het na klomp tempels toe gegaan, en dit sou al saam met Christenskap, en die geloof in die natuur probeer incorporeer in 'n nuwe tipe ding om al 3 daai temas, want ook soos Jaco vroeër gesê, die tema van Abraham en Isaac is ook groot in hierdie, jy weet, so dan om al 3 daai denkwyse so al saam te sit en dan as een geloof uit te stel. Dit was, ek dink, my grootste bekommernis gewees en iets waar ek baie met Jaco gepraat het. Jaco, ek wil weet, ons vier vandag ook Wêreldaardedag. Wat is die boodskap wat julle graag met hierdie film wou gee vir die mense? Jy, daar is 'n paar. Vir my, persoonlik sal ek eers begin, voel ek die film is 'n tipe van 'n twisted, 'n liefdesbrief van natuur. Maar ek dink op die einde van dag net om mense te laat bevraagteken hoe ons lewe op hierdie aarde. En hoe ons lewe met mekaar, hoe ons lewe met ander wesens, as ek praat van ander wesens, hoe ons lewe met natuur op hierdie aarde. En my weet ek kon contempleer van, of net dit te imagine van, hoe dit, as ons nie die middelpunt van bestaan is op hierdie aarde nie. En as ons begin kyk dat ons self, die selfde belangrikheid ag as, sê nou maar,
bome of natuur of so. Ek dink dit vra daai vraag. Ek dink daar's iets vir my waar insiening van die film is dat natuur is die monster. Ja. Of die antagonis. Maar eintlik is ons, die mensdom, die monster. Sure. En natuur is besig om wraak te neem op ons, want sy het genoeg gehad. Ja. So, Jaco, jy het so 'n kragtige stelling gemaak, en ons het nie baie tyd oor, maar ek wil het net noem, waar jy praat oor 'n generasie wat ten volle bereid is om sy eie nageslag op te offer, en wanneer jy dit so stel, in die context van die planeet, van die aarde, dit is 'n kragtige stelling. Ja. Ja, I mean, daar kom die parable van Abraham en Isaac, weet, God het hom gesê, offer jou seun op, en hy het gedoen. En ek dink, hier is ons nou in 'n moderne samenleving, wat ons as 'n generasie bereid is om ons lewe op die planeet op te offer, ten koste van ons kinders. Jaco, waar kan mense die film sien, en is daar 'n ouderdomsbeperking? Karel. dit is op BoxOffice van vandag af, 22 April op BoxOffice, en dan as jy in Johannesburg is, kan jy dit, ek dink, môre aand en die volgende naweek by die bioscoop op by 44 on Stanley sien, en dis by die Labia ook vanavond en môre aand. Unika. Jaco en Karel, baie dankie vir julle tyd vandag, en dat julle gesels het oor die wonderlike film GAIA. Dankie. Dis natuurlik die regisseur Jaco Bouwer en akteur Carel Nel wat die rol vertolk van Barend oor GAIA.